Wat Davids van die bal baie baie hoog hang. Diep agter geskop. Agterna, wat gaan gebeur? By die kantlyn is hy uitgeboender en die eerste lyn staan die gaan behoort aan Caledon. Gaan hy nader kom? Tref die bal. Wat lyk goed, dat lyk goed. Vlag gaan op. Skare was saamgesjans. En die eerste 3 punte wat behoort aan Franschhoek. Sit hy die bal in. Weer eens 'n goeie skram van Franschhoek. Hulle beweeg vorentoe. Opgetel agter. Geleentheid nou en Van der Berg gaan verspot maklik oor. En hy terugkom en Franschhoek wat oorgaan. Ingesit Bonzaaier. Weer eens 'n goeie skram deur Franschhoek. Hulle gaan regdeur, gaan hulle punte reik. En dis 'n straf drie wat toegeken word Aiden. Geleentheid vir Bonzaaier. Kom hy uit, weer vir Bonzaaier en hulle besluit hulle gaan na die linkerkant toe. Deur die gaping, een man om te klop. Binne toe gegooi. Franschhoek is weer oor die doellyn. Briljant gedoen. Thompson, die gaan in. Bonzaaier krap diep. Speel hy een van sy voorspelers agterlangs gespeel. Jacobs opgepop vir een van daardie plaasvervangers. Is steeds beskikbaar. Bedryk en hy's oor. Ja! Jacobs is oor. Ingesit deur die plaasvervanger skrimskakel. Kyk na Abri Roos. Caledon wat die bal oppik vanuit die skrim. Lou. Kom hy uit Jonathan Wabatel, daar spasie aan die buitekant. Riemann Moe. En oor die doellyn gaan Caledon uiteindelik. Dan word hy plat getrek. Caledon in besit. Spasie aan die buitekant. Binne toe gekom. Steeds aan die kant van Caledon en dan gaan die bal deur die hande en dames en here. Dat is die eindfluitjie. En Franschhoek wel verdien wat bo uitgekom met 31 punte. Caledon 'n onverdoelde 3 met 5 punte.